So wat 2,5 jaar geleden is mijn vrouw na omtrent 6 jaar weer met een graad 4 kanker gediagnoseer aan die linkerkant van haar kop. Dit het een maandagochtend begin. Ek is alleen by die werk, ag by die huis, bezig om met my werk te doen. En ek het een epileptische aanval begin kry. En dadelijk daarna het ek my man geskakel en gesê, hoorie, ons moet hospitaal toe gaan. Toe ons by die dokter kom, het die dokter vir my gesê, ons moet een MRI-scan gaan doen. En toe ons die MRI-scan terugkry, het hy vir my gesê, my kanker is terug en is 'n graad 4. Ek kon eers nie glo wat besig is om met ons te gebeur nie. Maar kort daarna sak ek in gebed vir die Here neer. Met die vraag, hoekom my vrou weer? Ek word toe gelei na 'n skrif in die Bybel van Job, waar ek dit toe deurgelees het. En daarna toe besef ek, dat een mens moet in die Here glo, in goeie, sowel as bitter slegte tye. Gedurende my radiasie en chemo, het ek baie siek geraak, en het ek my dae omgeslaap. Ek het vir die Here gebid, en vir hom gevra om my deur die dag te help. En ek het vir die Here gevra om my radiasie en chemo te seën, voor ek dit gebruik. Tydens hierdie ondervinding was daar goeie tye en slegte tye. Ons was hartseer, ons was kwaad. Maar ons het geweet die Here gaan ons help deur hierdie ding. En al wat ek net vir die mense daar buite wil sê is dat moet nooit hoop verloor nie. Glo dat daar die Here is en dat daar altyd voorsiening sal kom. Moenie moed verloor nie. Die Here is by julle. Praat met hom. Ja. Hy hoor julle.